Boutique Kamas. Ek hoop nou nie Brody gaan nou weer vir jou nie. Nee, sy is klaar nou, sy is klaar. Ek hoop nou sy is nou klaar. Sy is klaar. Ek is nog heel kan klaar nou. Okay. Ek is bly dat jy nou klaar is. Ek is klaar. Kyk wat ek kan ons nou by sê. Ja. Ek kan min sê en ek kan baie ook sê. Nee. Kyk, ek het nog 'n herinnering van 'n babatjie. Yes. Kyk, hy was nog in die doeke. Toe ken ek hom. Ek het met hom op my arms gedra, hom. Ek het hom ons goed gedra. Ja. Oh, hoor ik wat doen hy was nie. Yes. Hoe nie weet jy daar? Ja, Niks voor, sê dankie. mos. Daar was sy dan nie. Ah, Twee sakkies. Yes. Okay, dankie. Thank you. kyk so ek ken vir henne eintlik baie baie goed. Ja. Want ek is nie net 'n boetie vir hom. Papa. Ek is 'n papa vir hom. Hey. Papa ja. Ek is vir my hele al my broers en susters was ek 'n papa. Yes. Want een van my broers en susters het vir my gewerk, maar ek het vir hulle gewerk. Hulle kan nie strei nie. Ek het vir hulle gewerk. Yes. Testimony. Ja. Want ek moet nogal saam met my pa gegaan het. In die rietvelde en ek moet agter werk saam met my pa. Vir hulle. Vir al my broers, vir al my susters. Vir al die maar die oudste ou, die staan wat ouer as ek is. Sy is ouer as ek. Ek kan nie vir haar gewerk nie, want sy is ouer as ek. Want sy die eerste gaan weg. Maar so, ek is baie close. Altyd. As twee broers vir wie ek baie close is. Wat baie na aan my hart is. Dis vir Harris en vir Henry. Iets en iets. Hy is vir Henry het ek, vir Harris, ek moes nou was maar so 'n klompie toe, hy moes saam met ek en papa getravel en wat ons gaan uitwerk, dat was hy moes so 'n klompie wat so by was. Hy was nog so Agterryertjie. Ja, die agterryertjie was saam met my en so ek was baie baie close met hom daai jare. En toe so het ons nou groot geword, ons is nege broers, soos ons reeds gehoor het. Maar wat ek van weet, en wat ek vanaand met u kan sê, en wat ek vir baie mense sê, ons nege broers het nog nooit een dag aan mekaar geborg, voor mekaar geborg, gevat, gevat. Ek het nog nooit vir hulle gehoor vloek ookie. Ek het ook gister daai gesê, hulle vloekie. Nog nooit het ons mekaar gevloek nie. Nog nooit het ons broers vir mekaar iets lelik gesê nie. Want ons kom uit so 'n moeders en 'n vaders huis uit. Waar die ma nie gevloek het nie en 'n pa nie gevloek het nie. Dankie Here. Wow. Geen vloekwoord. En as jy by ons in die huis ingekom het en jy kom miskien gedrinke in en jy praat veel woorde, dan het my pa die deur oopgemaak en vir jou sê, gaan asseblief net uit. Jy kom nie in my huis toe, pa nie, want my kinders vang jou vuil taal. So gesê, jou vuil taal wat jy gebruik, vang my kinders op en hulle praat my kinders op. Ons kom uit so 'n huis uit. Dankie Here. Ons kom uit 'n goeie huis uit. Ons is baie goed opgevoed. Dankie Here. Daarom is ons baie keer verwonder aan mense. Jongste. Nee. Ons is baie verwonder aan mense, hoe lewe mense en hoe praat mense hier buitekant op die straat en hier by ons. Want ons is nie dit gewoond nie. Want ons kom net so huis uit. So ouers huis. Ons is nie hierdie goed gewoond nie. Ons is nie gewoond hier om mekaar in te vlie en mekaar in te sê nie. Ons ken nie die goed nie. Ons het so groot geword. Ons het baie close groot geword, ons klomp broers. Daai klomp nege broers, jy sal nie aan een van hulle geraak het nie. Wanneer ons by mekaar is, as jy aan een raak, dan moet jy onthou. Jy het aan 9 Afrika broers geraak. En jy gaan probleme kry. Ek verseker jou. Daai jaar, ek verseker vir jou. Jy gaan probleme kry. Swart belt. Jy gaan nooit weer een van die Afrika broers daarna kom. Waar laat we by mekaar? Want ons was baie close. En Henry, tot vandaag toe, was ek baie lief vir jou. En vir daar sê, ek het baie lief vir julle. Ja, sy ook. Nee, ja, sê. As jy vir